Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend. Dis Hemelvaartdag. So ek wil net vir elkeen sê geseënde Hemelvaartdag en mag dit sommer net vir jou 'n wonderlike dag en 'n lekker dag wees. Kom ons bid saam. Here, baie baie dankie dat ons die voorreg het om hierdie dag te kan betree. Vader, 'n dag wat vir sommige mense hartseer was, soos vir die disippels, maar dan ook vir ander mense is dit 'n blye dag, want ons weet U het opgevaar na die hemel, sit aan die regterhand van God en U is besig om vir ons 'n plek voor te berei. En dan wanneer U terugkom, gaan U U kinders kom haal. Wat 'n wonderlike vooruitsig. Dankie Here, baie baie dankie. En dankie ook, liewe Here, vir U hand oor ons deur laasnag. Dankie dat ons goeie rus ingekry het en dankie dat ons verfris en versterk was om hierdie nuwe dag te betree. Baie dankie Here. Vader, my gebed is dat elke een se dag positief sal wees. Vader, ek bid dat in alles wat ons gaan doen en sê, mag ons U in kan verheerlik. Vader, ek bid dat wat ook al teen ons gerig is, wat ook al oor ons pad kom wat sleg is, Here, mag ons dit nie net daar los nie, Here. Mag ons nie toelaat dat dit het ons onderkry nie, Here. Maar ek bid in Jesus naam dat ons die autoriteit sal hê om dit te beveg, en ek vra in Jesus naam dat wat dit ook al is, dat dit verander of verwyder sal word in Jesus Christus naam. Vader, ek bid U hand van sukses en voorspoed oor elke boetie en sissa, en ek bid vir voorsiening vir dit wat nodig is deur hierdie dag in Jesus Christus naam. Vader, vir vanaand bid ek. Ek bid dat elke een 'n soete nagrus sal hê. Mag elke boetie en sissa goeie rus inkry en goed uitrus. Liewe Here, om weer môreoggend te kan opstaan met 'n nuwe dankbare hart. Ek bid, liewe Here, dat daar niks sal wees wat my boetie en sissa se nagrus gaan kom steur nie. Asseblief, Vader. Here, ek vra dat U asseblief elkeen sal beskerm deur hierdie dag en asseblief U hand van veiligheid oor elkeen ook sal hou vanaand terwyl hulle slaap. Asseblief, Here. Vader, ek wil weer eens net kom dankie sê dat ons Hemelvaartdag kan vier. Vader, vir baie mense is dit maar net nog 'n dag. En dit mag dalk net nog 'n dag wees, maar dis 'n spesiale dag. Dit is 'n dag, liewe Here, wat ons weet, U het opgevaar en U gaan weer terugkom op die wolke. Liewe Here, ek bid dat ons sal weet, Vader, U gaan terugkom. En dat ons nie hierdie tyd wat U nie meer hier is om ons te lei nie, liewe Here, nie sal gebruik om nog aan te hou sonde doen nie, want tog, U Heilige Gees is met ons. So ek bid in Jesus naam dat ons die tyd sal gebruik om seker te maak ons harte is reg met U. Liewe Here, dat ons die evangelie sal verkondig en disippels maak. Asseblief, Here, dat ons nie sal onnodige tyd mors nie, maar dat ons elke dag, liewe Here, sal voluit leef en elke oomblik benut in Jesus naam. Vader, baie baie dankie dat ek die voorreg het om tot U te kan bid. In Jesus se kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen.